Ja, kyk, die lewe is vreemd, hè. Ek het nou al gehoor van my sussie se vissie. Weet glad nie wat dit beteken nie. Ek neem maar aan dis 'n sardienvissie in jou sussie se kosblikkie of so iets. Maar kyk hierdie knewel. Daar is die visstok. Hy hang sommer so krom, jy weet, soos iemand wat met daai metaalverklikkers op die strand rondloop. Maar kyk, as ons nou naby stap. Kyk, en hierdie tipe visse is hierso, vertel hulle vir my. Die een man vra vir my of hy vir my mag vra wat ek weeg. Toe maak ek of ek hom nie gehoor het nie, want ek wil nie met daaroor praat nie. Maar toe sê hy vir my, "Matie, hulle trek hier visse uit wat soveel soos jy weeg." En nou hier sien ons dit. Dis werklik die waarheid. Kyk, 'n visserman lieg mos nie sommer nie. En boonop is hierdie kantvangers. Nee, hulle vang van die kant af. Dis nie die Engelse kant nie, dis Afrikaanse kant. So, daar is die visstokkie. En daar is die vis. Knewel, lyk my hy is die rekord wat hier by Henties uitgetrek is. So as jy nou een van daai wil soek, kom Henties Baai toe. Hulle is blykbaar volop hier. Ek het amper gedog is 'n meermin, maar toe lyk sy so baie soos ek. Ek en die meerminne. Ja, ek kom terug vir die meerminne, hoor. Dankie, meneer. Vissermanne is baie vriendelik.